Welkom to the Tollie Show. Hier is Tandy vandag saam met ons. En vandag, haar probleem is, haar man sê, die is nie sy kindersie. Ja, Markie sê, hoe geen laag dat, die is nie sy kindersie. En hy gaan nie staan vir ander man sy kindersie en na hulle kykie, because dis die probleem. Kijk net die so. Markie is swat. Oe jette. Nou, Tandy, dink sy is reg om vir die man die kinders te gee en sê dat die is sy kinders, al is die kinders wit. Hoe weet sy vir sieke dat die is sy kinders? Hoe is sy so sieke? Tollie, die is sy kinders. Maar die kinders is wit. Jy kan moet sien die kinders is wit kinders. Ja, maar jy moet weet, ek het wit bloed in my. Ek het wit familie van 10.000 jaar terug en ek wit German familie in my. Jy kan moet sien, hy kinders lyk net soos hy. Kijk net daar so. Kijk hulle voorkoppe. Net soos hy. Kijk net daar so. Kijk daar. Jy kan sien hulle oogare. Het lyk hetzelfde. Kom, as ek snare gaan. Hoe kijk net die so, man? Jirra, hulle lyk exactly soos hy. Hy is, kijk daar, die nees, die bek. Sy bek, sy stingbek. Kijk jy alles, hulle het het. Nie die kind is zes. Oké, mensen, nou hier is die andere kant van die story. Oh, ladies and gentlemen, handen klapje voor is Markie. Nee. Kom gewoon, Markie, kom uit. Ja, dat is ik. Dankie, Tollie. Dankie dat je me ging buiten. Dankie. Die zijn kinders, kijk niet aan. Hoe kan je dat mijn kinders? Kijk aan, Kijk eens. A virgin. Maar die kinders is wat? Hy is die eerste man wat vir my genaai het. Ek vat die kakkie. So Tandy, wat jy dan te sê is, hy is die eerste man wat sy geslaap het. Ja, hy is my eerste, my laaste en my enigste. Ek sal nooit rondslaap op hom. Ek sê, maar sê jou hoerie. Ek, my poes is jou oopie. Oké, away. Hier sê DNA results, dat ons maar sien of Markie die pa is, ne? Die machine is al DNA ligt nooit. Nee, ik versta niet bij jullie niet wat verhaal zie je niet. Nee, man. Jullie zijn allemaal colorblind. Allemaal is colorblind. Ja, Markie. Maak maar jokes. Jij is die pa. En dan hou, ik was een virgin. Hou vast. En ik kan iets van Kunta en Kente, die twins. Markie, jij is niet die pa nie. Virgin zo poes. Oh, my God. Oh, my God.